Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys. Toe ek vanoggend begin voorberei het vir hierdie Straatwys, het ek gedink dis 'n eenvoudige onderwerp. Ek gaan sommer maklik oor twyfel praat. Maar langer ek daaroor dink en hoe meer besef ek, twyfel is ingewikkeld. Want aan die een kant is twyfel deel van hoe God my en jou gemaak het. Ons is nie stupid nie, ons is nie robotte nie, ons het herinneringe, ons het wonde, ons het ondervinding, ons het logika en ons het praktiese denke. En ons brein is ontwerp om ons veilig te hou daarmee. Dis hoekom jy nie sommer van 'n kraans afspring nie. Dis hoekom jy voor 'n groot besluit eers 2 keer dink. Dis nie verkeerd nie, dis wys. Dis deel van die wonder van vrye wil. Maar hier is die geheim, die doel van twyfel is nie om ons gevange te hou nie. Dis om jou te help onderskei. Want as ek net deur my eie vrese kyk, dan gaan ek teen nooit iets doen nie. Dan sien ek net die gevaar, net die mislukkings, net die wat kan verkeerd gaan. Maar geloof vra ook, wat as dit reg gaan? Wat as God reeds voor my uitgestap het? Wat as hierdie die trein is waarvoor ek jare lank al gebid het? Want daar is ook 'n ander soort stem, daardie sagte wysheid, daardie vrede, daardie leiding wat ons glo die Heilige Gees in ons harte bring. En soms is dit moeilik om die verskil te hoor tussen God se wysheid en my eie vrese. Maar hier is iets wat ek oor jare geleer het. Vrees maak my kleiner. God se leiding maak my wyser. Die vrees sal vir jou sê, moenie, oppas. God sê, kom, maar stap saam met my. En hier lê die gevaar van twyfel. Nie dat dit bestaan nie, maar dat dit die bestuurder van my lewe word. Want as ek elke moontlike risiko moet uitskakel, as ek elke onsekerheid eers wil oplos, as ek wag totdat ek 100% seker is en daar waarborge is, dan gaan ek my hele lewe op die perron staan. En die treine van die lewe gaan by my verbygaan. Die trein van liefde, die trein van geleenthede, die trein van avontuur, die trein waarvoor ek gebid het, die trein wat God dalk reeds gestuur het. Want partykeer moet jy jou twyfel verruil vir geloof, vir kwesbaarheid, vir vertroue. Dink aan Petrus. Net die idee is absurd, want mense loop nie op water nie. Alles in sy logika het gesê, dis onmoontlik. En tog het hy uit die boot geklim. En die wonderwerk is nie dat hy gesink het nie, die wonderwerk is dat hy geloop het. Vir daardie oomblikke het hy iets beleef wat niemand anders in die boot beleef het nie. Hy het bo die natuur uitgestyg en geloop. Hy het die onmoontlike beleef. Maar totdat hy sy oë van Jesus afhaal en na die golwe kyk, toe kom die twyfel en toe kom die vrees en toe sink hy. En is dit nie ook ons storie nie? Baie keer sink ons nie omdat die droom verkeerd is nie. Nie omdat die verhouding of persoon verkeerd was nie. Nie omdat die roeping verkeerd was nie. Maar omdat die twyfel oorgeneem het en bestuur het. En dan gebeur iets tragies. Ons onthou net die sink, maar ons vergeet die water. Ons onthou die pyn, maar vergeet die wonderwerk. Ons onthou die mislukking, maar vergeet dat ons vir 'n tydjie bo op die golwe geloop het. En daarom klim ons dalk nooit weer uit die boot nie. Maar Jesus se reaksie op Petrus is interessant. Hy sê nie, Petrus, hoekom het jy uit die boot geklim nie? Hy vra, waarom het jy getwyfel? Met ander woorde, Jesus kritiseer nie die waag nie, hy kritiseer die oomblik toe die twyfel groter geword het as die vertroue. Want geloof is nie om geen twyfel te hê nie, dis om nie jou twyfel die finale stem te gee nie. Want as jy wag totdat jy alles gaan verstaan, sal jy nooit begin nie. As jy wag totdat jy nie bang is nie, sal jy nooit lief hê nie. As jy wag tot daar geen risiko is nie, sal jy nooit groei nie. En dalk is dit die geheim. Twyfel is menslik, maar geloof is dieper as wat ons sien. Want geloof is nie die afwesigheid van die golwe en die wind en die branders nie, dis om al bewe jou broek en jou bene steeds uit die boot uit te klim. Want baie keer is die grootste wonderwerk nie dat jy nooit gesink het nie, dis dat jy eenmal gewaag het om op die water te loop. En dalk wag Jesus vandag nie vir jou om al jou twyfel uit te sorteer nie, dalk wag hy net vir jou om weer die kans te vat om uit die boot te klim in geloof. Tot ons weer saam stap, mooi loop.